Goeiedag en welkom hier in my agterplaas vir hierdie diens. Dit is 'n opname, so ons is 'n klein bietjie voor. Maar daar is 'n lomp goed waarvoor ek wil dankie sê. Ons het in hierdie tyd, in hierdie jaar, ongelooflik baie dinge waarvoor ons baie dankbaar kan wees. Ook in ons gemeente, dat mense relatief gezond is. Dat ons in hierdie tyd nog met bedienings kon voortgaan. Dat ons financiële situasie so wonderlik is, omdat mense getrou bygedra het. En as deel daarvan is bijvoorbeeld ons golfdag. Ons het gedink, ons gaan nie 'n golfdag hierdie jaar heen nie, ons is 3 keer uitstel. Toen ons op die 4de December het aangebied, en ons het in die omgeving van R65.000 ingesamel. Ons is ongelooflik dankbaar daarvoor, want dit versterk ons noodfonds, en daarmee kan ons 'n klomp mense inderdaad help. En so is daar ook daai rooi sak projek, waar ons mense gaan help wat in die ouer huise is, Seabreeste huise en ander plekke. En daar staan 'n klomp rooi sakke daar by die kantoor, wat mense teruggebring het. Baie dankie daarvoor. Ons dink ook aan die projek van Aksie Samaritaan, se etes in die Engeltjie projek. En baie dankie dat julle daarvoor die Engeltjies aankoop, daai sakke, en dat julle op daai manier ondersteun. Dan is dit die hele situasie van die vakansie. Dit is baie moeilik om te weet hoe ons moet beplan met COVID-19 en die veranderende situasie in die tuinroete. Dit plaas ons onder geweldige druk. Op hierdie stadium het ons nog 'n beplanning dat ons Kersmark sal voortgaan. Ek dink dit is die 17e en die 18e December. Ons weet dit is 'n risikosituasie. Ons moet daaroor dink as dagbestuur in die volgende dag. So ook Jannie de Tooy se optrede, die Saterdag, die 19e December. Ons moet daaroor ook weer herbesin. Maar op hierdie stadium kan julle nog kaartjies kry by die kantoor vir daai optrede. En dan daarmee saam gaan dit oor ons Kersdienste. Wel, ons het eintlik gedink die mees veilige manier om dit te doen is om buite toe te gaan en ons 3 tye van dienste buite te doen. So op hierdie stadium is dit ons beplanning. As die situasie regtig heeltemal verander, sal ons met anders dink. Maar op hierdie stadium dink ons aan ons Kersdienste so en hoop ons dat ons op 'n manier tog iets daarvan sal regkry. Baie dankie vir julle deelname op soveel verskillende maniere. Ons is die Here baie dankbaar vir die wyse waarop ons tog in hierdie tye, moeilike tye, iets van sy genade kan bedien. Ek wil graag by die geleentheid praat oor God se genadejaar. Is 'n vreemde tema, nie? Genadejaar. Jy sal dalk sê is 'n jaar van krisis, 'n donker jaar, 'n jaar van treur. Daar is verskillende ervarings wat mense van hierdie jaar sou hê. Iewers is daar plekke waar iets van die Here se droom eintlik vir sy volk na vore kom. Ek dink byvoorbeeld aan Abraham, wanneer hy hom roep, dan sê vir my, ek gaan vir jou land gee, gaan vir jou nageslag gee, ek gaan jou seën, sodat jy ook ander mense kan seën. God se droom vir sy mense. En iets van daai droom van God kom ook in ons teks na vore. Maar kom ons bid net eers saam. Here, baie dankie dat ons ook in hierdie diens kan dink oor hierdie jaar, in die jaar vorentoe, en U in ons lewe. Dis Kerstyd. Dit is oor 2 weke is dit Kersdag. En ons dankie Here dat ons in hierdie tyd die geboorte van Christus kan herdenk. God se droom vir sy wêreld, om sy wêreld nie te maak, anders te maak, in sy seun. En ons begin dan hierdie diens in U naam. Amen. Ek gaan ons teksgedeelte lees uit die direkte vertaling. Jesaja 61 is in die nuwe vertaling wat ons gehad, die 83 vertaling, was dit op 'n baie besondere manier vertaal. Want kyk, die 83 vertaling het gewerk met betekenis, om betekenis te vertaal.
Nie die letterlijke woorde nie, maar die betekenis daarvan. En daar is niks fout geweest daarmee nie. En hierdie nieuwe directe vertaling gaan weer terug daarna toe om die metafore en beelde weer terug te sit in die tekst en dit dan te verduidelik. So hier kom een paar goed hier in hierdie tekst na vore wat ek sal moet verduidelik omdat ek het nou uit die directe vertaling lees. Was aangrypend hier ook vertaal. So hierdie baie mooi tekst lees ek graag saam met jou. Die gees van my Heer, die Heere is op my, omdat die Heere my gesalf het. Hy het my gestuur om 'n goeie boodskap te bring aan magteloses, om die met gebroken harte se wonde te verbind, om die wat weggevoer is se vrylating aan te kondig, en bevryding vir die wat geboei is, om die genade jaar van die Heere aan te kondig. Om die genade jaar van die Heere aan te kondig. Ons Godse dag van wraak, om allemaal wat rou te troos, om te voorsien vir hulle wat oor Sion rou, om vir hulle tulbande te gee, in plaas van stof. Daai is 'n interessante vertaling, wat dus eintlik teruggaan na die ou metafoor, om vir hulle tulbande te gee in plaas van stof, vreugde olie in plaas van rou, klere vir lofprysing in plaas van 'n verslae gees. Hulle sal genoem word tere binte van geregtigheid, geplant deur die Here om hom te verheerlik. Hulle sal die oeroue pynhope herbou, die verwoeste plekke van vroeër weer oprig. Dorpe wat in pyn lê, wat geslagtelang verwoes is, sal hulle nuut maak. Vreemde sal in julle diens wees en julle klein vee laat wei. Buitelanders sal julle plaaswerkers en julle wynbouers wees. Maar julle, priesters van die Here, sal julle genoem word. As dienaars van ons God sal daar na julle verwys word. Die rykdom van nasies sal julle geniet en met hulle luister sal julle spog. In plaas van julle skande word julle dubbeld vergoed. Ja, in plaas van vernedering sal hulle jubel oor hulle deel. En daarom sal hulle dubbele deel in hulle land in besit neem. Daar sal vir hulle 'n ewige vreugde wees. Ja, ek die Here het geregtigheid, regverdigheid lief. Ek haat roof, vooral saam met onreg. Ek sal hulle beloning aan hulle gee op grond van my trou. 'N ewige verbond sal ek met hulle sluit. Hulle nageslag sal bekend wees onder die nasies, hulle nakomelinge onder die volke. Almal wat hulle sien, sal hulle erken dat hulle die geslag is wat deur die Here geseën is. En dan sê die profeet dit in die eerste persoon: Ek verheug my grootliks in die Here. My hele wese juig oor my God, want hy het vir my klere van verlossing aangetrek, 'n mantel van geregtigheid. Hy het my omgehang asof ek 'n bruidegom is, soos 'n priester met 'n tulband, soos 'n bruid met haar versierings. Ja, soos die grond sy plante voortbring en 'n tuin sy saailinge laat uitspruit, so sal my Heer, die Here, geregtigheid en lof laat uitspruit voor al die nasies. 'N interessante tekst, nee. 'N soort droom van God. En ek wil graag rondom hierdie tema van die genadejaar met jou gesels. Hier staan dan nou mos om in vers 2 om die genadejaar van die Here aan te kondig. So, 2020, nee, is nie 'n maklike jaar gewees nie. Is 'n moeilike jaar gewees. Dit het ons totaal onkant gevang. En ek kan nou uitbrei oor, jy weet, die hele situasie, fisiologies ten opsigte van die siekte, of hoe dit inperking mense geraak het, oor hartseer van hospitale en ouer mense. Ek kan praat oor besighede, hoe dit baie besighede ondergegaan het in hierdie tyd. Ek kan praat van mense wat letterlik honger te gelei het. Ons het kos gegee, terloops ek wil sê, van Charlton Crowley in die VGK kerk en Sanet by die sopkombuis.
kom daar groot dankies vir hierdie jaar se voorsiening wat ons uit die gemeente vir hulle gegee het. Maar ja, mense het baie swaar gekry en nou sit ons in 'n situasie waar jy eintlik sal sê, joh, maar hierdie jaar draai nog swaarder uit. Dit lyk asof daar nou met hierdie vlaag van COVID-19 die dinge eintlik net moeiliker word. So, is dit 'n genadejaar of is dit 'n moeilike jaar? As ek net nou gesê het, 'n donker jaar. 'N jaar van treur, van hartseer. Die omstandighede waarin hierdie gedeelte geskryf word, word op verskillende maniere bedink en besin. Kyk, Jesaja is eintlik 3 boeke. Die eerste deel van Jesaja 1 tot 39 is geskryf voordat die volk in ballingskap was. En dan van hoofstuk 40 af tot by hoofstuk 49 is 'n gedeelte wat die tweede Jesaja genoem word, wat in die ballingskaptyd geskryf is. En dan die derde deel is waarskynlik na die ballingskaptyd geskryf vir die volk wat teruggekeer het. Maar toe hulle nou terugkeer, gaan hulle met soveel opgewondenheid terug na Jerusalem toe en na Palestina toe. En wat kry hulle toe daar? Dan hulle kry 50 jaar van alles wat eintlik soort van in chaos gelaat is na die oorlog. Hulle kry dorpe wat eintlik afgebreek is in puin. Hulle kry die tempel wat afgebreek is. Hulle huise is stuk en daar is eintlik nie 'n ekonomie aan die gang nie. So dit is eintlik 'n nagmerrie vir hulle toe hulle terugkeer. Hulle keer terug met hierdie droom van ons gaan terug na ons eie land toe, maar dan is dit eintlik baie slegte situasie. En dan is dit Jesaja 61 wat op 'n manier vir die volk kom sê, maar God het vir julle 'n droom. Hy wil genadejaar skep. Hy wil verandering bring. God wil vir julle 'n nuwe lewe gee. Waar kom hierdie ding van genadejaar vandaan? Wel, jy weet dit kom eintlik lank al terug dat die gedeelte eintlik vir ons bring na Exodus toe. En in Exodus het dit eintlik gegaan daaroor dat daar nie net 'n Sabbatdag is nie, maar dat die Here eintlik ook 'n Sabbatsjaar wou gee. Dit is in Exodus 23 dat elke 7de dag moet ons kan rus van al die harde werk. Elke 7de jaar moet die volk net 'n slag kan rus. Maar nie net die volk nie, ook die armes, ook die wilde diere, die beeste en donkies, die werksmense, vreemdelinge moet kan rus. Elke 7de jaar moet die land 'n kans kry om te herstel. Dit is ook die hersteljaar genoem. Maar dan is daar nog 'n verdere droom wat eintlik dan in die Ou Testament as die agtergrond daarvan lê. En dit kry ons in Levitikus. En in Levitikus gaan dit daaroor dat daar eintlik nie net hierdie jaar is nie, maar dat daar eintlik elke 50ste jaar, 7x7=49, word daar met die ramshoring aangekondig dat daar eintlik nog 'n wonderliker jaar na vore kom. 'N jaar van totale herstel, die hersteljaar. En daai jaar is ook genoem die genadejaar. En dan is dit nie net almal wat met rus, die land wat met rus nie, maar dan moet alle skuld ook afgeskryf word. Dan moet mense hulle grond kan terugkry en families kan terugkeer. En dan is dit God se droom van 'n totale herstel wat moet kan plaasvind. En daai herstel en daai jaar is dan genoem ook 'n genadejaar. Maar nou kom die profeet en hy sê, maar God se droom vir die hele volk Israel is eintlik genadejaar in 'n ander sin. Hy herinterpreteer hierdie ding van Levitikus 25 en sê, ek wil vir julle 'n lewe gee, nie net 'n jaar nie, maar ek wil vir julle 'n hele nuwe lewe gee wat sal getuig van herstel en genesing en rus en genade. En as hy dit dan hier kom sê in hierdie gedeelte, dan sê hy dit dat daar op 'n manier iemand sal wees. En daar's baie vrae wat mense hierdie teks kan vra. Wie is hierdie persoon
wat hierdie aankondiging sal maak? Is het God self? Is het sy messiaanse figuur? Is het die dienaar van Christus waarvan gepraat word in Jesaja 53 en so meer? Waarschijnlijk so, Godse droom dat iemand een verandering sal bring, een goeie boodskap sal bring, dat magteloos is weer een lewe sal hê, dat mense met gebroken harte weer verbind sal word, dat daar vrylating sal wees vir gevangenis, sodat die genadejaar van die Here aangekondig sal word. En dan die groot veranderinge wat sal plaasvind, is dat hulle wat in Sion rou, om vir hulle talbande te gee, in plaas van stof. Julle weet mos hoe lyk daai oosterse mense met so'n talband op die kop, nee? Nou, daai talband is wat hier vertaal word, in die ander vertaling het eintlik gesê vreugde en eer, in plaas van oneer. Maar hier word het nou gesê talbande te gee in plaas van stof. Stof het verwys na rou en hartseer, wat jy op jou kop dan stof eintlik sit as 'n simbool daarvan. In plaas van hierdie stof van rou, kry jy 'n talband. 'N talband is ook omgebind vir priesters, wat eintlik wou sê, is nuwe eer en status wat aan jou gegee word. Of aan konings, dit kon eintlik 'n konings soort van toerusting ook gewees het. So die beeld sê eintlik iets van, jy sal in ere herstel word. Vreugde olie. Olie wat eintlik 'n teken is van Godse seën in plaas van rou. Klere vir lofprysing in plaas van 'n verslae gees. Julle sal genoem word tere binte van geregtigheid. In die 83 vertaling staan daar bome van redding. Want tere binte is 'n Syro-Palestynse boom wat daar gegroei het. En daai woord redding of geregtigheid is baie naby mekaar. Wat eintlik wil sê, maar God gaan vir julle soort van amper die simbool van 'n boom wat nuwe lewe gee en groei, gaan hy vir julle na vore laat kom. Daar's ook iets anders in die teks. En dis nie net God wat dit gaan gee nie. Maar in die chaos en moeilike situasies moet ons ook iets doen, sy volk ook iets doen. Hulle sal die oeroue pynhope moet herbou, die verwoeste plekke van vroeër weer oprig. Dorpe wat in pyn lê, wat geslagte lank verwoes is, sal hulle nuut maak. So, mense het ook 'n bydrae om te lewer. Jy kan ook diens lewer, 'n verskil maak, opbou, herstel. Maar God gaan eintlik vir ons daarin help. Genadejaar. Die profeet eindig dan met in sy persoonlike lewe om te sê, maar as die Here dit doen, dan sal ek my verheug, grootliks verheug in die Here. Vers 10. My hele wese sal juig oor my God. En dan gebruik hy ook weer daar simboliese taal om te sê, dit sal soos 'n bruidegom wees. Ek sal soos 'n bruidegom voel wat nie aangetrek is. Ek sal soos 'n bruid wees met haar versierings. Ek sal soos 'n priester wees met 'n tulband. En daar sal dit, my grond sal soos 'n tuin word. En so sal die Here sy geregtigheid en lof laat uitspruit voor al die nasies. Sien jy die prentjie van God se droom eintlik? Hierdie genadejaar. Dat hy 'n groot verskil sal maak vir sy mense. Dat hy vreugde sal gee. Dat hy nuwe eer sal gee. Dat hy mense met menswaardigheid sal behandel. Dat hy mense sal laat rus van die swaar kry. En natuurlik weet ons, Jesus se eerste preek, volgens Lukas 4, het hy hierdie teks gevat, Jesaja 61. En hy het toe gegaan, en hy het Jesaja 61 geïnterpreteer op sy eie lewe. Toe hy die boek vat, uit Jesaja 61, het hy gesê, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die goeie boodskap aan arm mense te verkondig. Hy het my gestuur om vir gevangenes aan te kondig dat hulle vrygelaat sal word. Vir blindes dat hulle weer sal sien. Vir onderdruktes om hulle te bevry en om die genadejaar van die Here aan te kondig. Sien bevryding op alle terreine, fisiologies, polities, en ook spiritueel, geestelik, genadejaar van die Here aan te kondig.
Ek wonder hoe was jou jaar regtig? Wat een krisis en swaar kry en moeilike omstandighede het jy beleef? Hoe sal jy terugkyk op 2020? En is het so dat daar hierdie amper discrepantie is, hierdie twee kante in 'n mens se lewe, dat aan die een kant is het een moeilike jaar, maar toch aan die andere kant, in die Here het ek iets van genade, van goedheid beleef. En ek denk, meeste van ons is gelowige sal sê, ons het nog nie gearriveer, daar waar alles reg is nie, waar ons eer en aansien het, en waar het net alles goed is, en ons net met blydskap lewe nie. Ons het ook een realiteit van moeilike omstandighede, ook in ons land, en in die situasie waarin ons is. Maar toch het in Christus Godse genadejaar wel aangebreek. Het hy vir ons nieuwe hoop gebring. Het hy vir ons eer gebring en vreugde gebring. Het hy vir ons bome, as bome geplant wat vrug kan dra. Maak hy vir ons een tuin waarin ander mense iets kan kom kry. En dis in hierdie omstandighede dat ek gedink het om met twee mense te gesels oor die jaar 2020. Die een is Aileen Swanepoel. Wel, die jaar was in verskeie opsigte vir ook een moeilike jaar. In verskillende situasies en toch in hierdie jaar. Kan sy ook weet dat dit een genade jaar is en ek wil haar getuienis net vir julle hier gee. En dan ook Jan en Hoffie Brazel. Jan was geweldig siek in Bloemfontein en in die hospitaal en moes opgeneem word. En toe hulle terug is hier in Mosselbaai, het hulle een maand gelede, hy en sy het COVID-19 opgedoen. Hy het gesê, hy het gedink hy groet nou maar, want hy is diabetes ook nog. En in die situasie het hulle op verskillende maniere ervaar dat Godse genade nog steeds oor hulle is. En as julle daarna luister, denk ook oor hierdie jaar vir jou en hoe dat Godse genadejaar eintlik nog steeds voortduur totdat het volkome in sy nuwe wêreld vir ons aan sal breek. Kom ons luister daarna. Ja, 2020 was maar 'n verskriklike jaar vir ons allemaal, vir al die kinders op skool en die studenten op universiteite en die besighede het allemaal swaar gekry. Ek dink ons allemaal is maar weer verskriklik baie, maar daar was nog steeds brokkies van genade in alles. Dit was altyd goed in die sleg ook. Soos bijvoorbeeld die COVID-tyd, die grendeltydperk, het ons kans gegee om regtig baie tyd te spandeer rondom ons familie wat ons min sien. Soos bijvoorbeeld my broer bly in Amsterdam en hulle was nou vir hele paar maande en dit was net 'n groot seëning want ons sien hulle so min. En bijvoorbeeld die besoedeling wat sy toe afgeneem het in Italië, daai kanale wat skoon was vir die eerste keer in 30, 40 jaar, daar was skoon dolfyne in gewees, en in China en Indië waar die lug vir die eerste keer in 20 jaar skoon was en die Himalaya berge kon sien van Indië af. Ja, nee, is regtig ook genade. En dit kweek 'n dieper waardering in ons allemaal vir die klein goedjies in die lewe, soos om te kan kuier saam met jou vriende of net vir iemand 'n drukkie te kan gee. Goed, alles goed wat ons so gemis het in hierdie tyd en wat ek baie keer gewens ek net kon herleef. Vir my is elke ding wat my gebeur, sien ek toch die genade van die Here ook in. Ook in hierdie, miskien moeilike tyd, was nog altyd die genade. Ek het net een voorbeeld genoem van een hondje wat hy wat blind is, oogies verloor. En hy het sonder oog, het hy gevolg. Ek het onbewus van wat die toekoms is, het ek genade gehad en dit was vir my genoeg gewees om dit te kon doen. En daarom het ek altyd gesê, ek het een geneesheer verskriklik hoog op en ek wil hem graag aanbeveel by jou. Ja, want julle is nou een maand wat julle vandat julle siekte opgedoen het en julle het daar deurgekom. Dit was een moeilike tyd, nie? Ja, ek het makkeliker daar deurgekom, maar Hoffie het my nog, jy is moeg, jy raak moeg en jy die smaakie en het allerhande lelike goeders, maar daar ander kant, vanavond as jy gaan slaap en jy gaan lê stil, dan besef jy my net,
dis genade dat ek kan slaap, en baie groot genade dat ek môre kan opstaan weer. Ja. Hoffie, wat wil jy byvoeg? Ach, ek kan ook maar net sê, wat 'n voorreg is dit om geen smaak te gehad het nie, geen reuk te gehad het nie, en toe dit terugkom, was dit 'n voorreg om te kan proe en te kan smaak. Dan besef jy wat 'n voorreg is dit om te kan sien en te kan hoor en te kan belewe die wonderlike dinge wat die Here vir ons gee. Maar sy woord was maar elke dag vir ons 'n aansporing geweest, elke dag. Nou ja, daai is kragtige getuienis eintlik, nie? So nou wil ek graag afsluit en met 'n ongelooflike mooi lied, net in die agtergrond, 'n deeltjie daarvan in die Afrikaanse liedbundel is het Here Redder groot en magtig. Die feit dat die Here ons sal vasthou en dat hy vir ons genade sal gee. En wil ek daarna vir jou uitstuur met die seën van die Here. Bid nou dat hierdie jaar verder vir jou 'n genadejaar sal eindig, 'n goeie jaar vol van die seën van die Here. Want die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid en troos van die Heilige Gees sal met jou wees. Amen.